Hierdie week op Passala. Vul jy kuier saam met die grapmaker Joey Rashdien en sy kroos. Ons kuier agter die skerms tydens die skiet van 'n SABC2 voorskou en ons ontmoet Jack Parow vir 'n ronde in die bokskruit. Soos Muhammad Ali sou sê, float like a butterfly and sting like a bee. Jack Parow, jitskwinger, live op Passala. Bel jou ma, jou suster, al jou pelle. Woensdag 7:30 op SABC2.